Ek is 'n soldaat in hierdie weermag uit vrye wil, en ek is ingeskryf vir ewig. Ek sal nie uit hierdie weermag bedank nie, maar sal aanhou dien totdat die Here terugkom of totdat ek sterf. Ek sal nie uittreë nie, ek sal nie opgee nie. Ek sal nie gemanipuleer word deur mense of geïntimideer word deur die vyand nie. Waar my bevelvoerder my nodig het, daar sal ek dien. Of dit nou by die sonnaarskool of by die koffietafel is, by die Gideons of by my werk, waar die geleentheid gegee word om die koninkryk te help uitbrei, daar sal ek wees. God kan my gebruik, omdat ek myself beskikbaar stel. Ek is 'n soldaat, ek is nie 'n baba nie. Ek hoef nie gepamper lang te word nie. Ek hoef nie gestreel, gevlei of soos 'n kleintjie met 'n lepel gevoer te word nie. Niemand hoef my te roep, te herinner, te soebat of te smeek nie. Ek is 'n soldaat. Ek is nie 'n lafaard nie. Ek is op my pos te ere van my koning. Ek gehoorsaam sy bevele. Ek loof sy naam en ek help bou in sy koninkryk. Niemand hoef vir my blomme te stuur, geskenkies aan te dra of lekkers uit te deel nie. Ek is toegewyd sonder die hoop van aardse beloning. My gevoelens kan nie so seer gemaak word dat ek opgee nie. Ek kan nie so mismoedig word dat ek uittreë nie. Ek kan nie soveel verloor dat ek my rug sal draai op my koning of my eenheid nie. Toe die Here Jesus my geroep het tot hierdie weermag, het ek niks gehad. Ek was niks. Nou is ek iemand en ek het alles. My lewe maak saak. Ek is meer as 'n oorwinnaar. Ek triomfeer. Om my bevelvoerder en my medesoldate te dien, kan my nie moeg maak nie. Die vlees kan my aandag nie aftrek nie. Mense kan my nie van stryk bring nie. Siekte kan my nie keer nie. Geld kan my nie koop nie. Regerings kan my nie stil maak nie. En die vyand self kan my nie verslaan nie. Want ek is 'n soldaat van die Here. Al verloor ek elke aardse besitting, al verloor ek my lewe, bly ek steeds 'n wenner. Ek kan alles vermag in Christus Jesus. Selfs die dood kan my nie oorwin nie. En wanneer ek wel eendag hierdie slagveld van die lewe verlaat, sal ek bevorder word tot kaptein en saam met my bevelvoerder regeer. Ek is 'n soldaat in sy weermag en ek marseer altyd vorentoe. Elke plek waar ek die sool van my voet plaas, is die Here God se grondgebied. En ek sal nie 1 meter van hierdie grondgebied afstaan aan die vyand nie, want ek gee nie op nie. Ek is 'n soldaat.